lees vanmôre saam my God se woord. Jesaja 1 vanaf vers 10 tot en met vers 31. Luister na die woord van die Here, julle seun om leiers. Gee ag op wat ons God julle leer. Julle vanmôre as volk. Wat het ek aan julle baie offers, vra die Here? Ek is sat van die brandoffers van ramme en die vet van voerbeeste. Die bloed van bulle en lammers en bokke staan my nie aan nie. As julle kom om voor my te verskyn, wie het julle gevra om my voorhoofde te kom vertrap? Moenie langer julle nuttelose offergawes bring nie. Ek het 'n afskuw van julle wierookoffers, nuwe maansfeeste, Sabbatvieringe, die uitroep van feestdae. Ek verdra nie feestviering met onreg saam nie. Met 'n nuwe maansfeeste en feesgetye haat ek. Hulle is my las, ek is moeg daarvoor. As julle julle hande in gebed uitstrek, sal ek my oë vir julle toemaak. Selfs al bid julle hoe baie, sal ek nie luister nie. Want julle hande is met bloed bevlek. Was julle, reinig julle. Moenie voor my verskyn as julle verkeerd doen nie. Hou op met kwaad doen. Leer om weer goed te doen. Sorg dat daar reg geskied. Gaan die verdrukker teë. Laat reg geskied aan die weeskinders. Behartig die regsaake van die weduwees. Kom tog. Laat ons die saak met mekaar uitmaak, sê die Here. Al was julle skarlaak en rooi van sonde, julle sal wit word soos sneeu. Al was julle purperrooi, julle sal wit word soos wol. As julle gehoorsaam wil wees, sal julle die goeie van die Here eet. Maar as julle weier en opstandig bly, sal die swaard julle eet. Want dit is die Here wat dit gesê het. Getroue stad het 'n ontroue stad geword. Stad wat die tuiste van die reg was, waarin geregtigheid geskied het, is nou vol moordenaars. Jy sal maar dood geword. Jou bier is met water bederf. Jou vorste is in opstand teen my. Hulle is kop in een mis met die diewe. Hulle is allemaal versot op korrupsie en is agter onkoop geskenke aan. Hulle laat nie reg geskied aan weeskinders nie. Hulle behartig nie die regsaake van die weduwees nie. Daarom sê die Here, die Almagtige God, die Sterkte van Israel, ek sal afreken met my teestanders. Ek sal my wreek op my vyande. Ek sal nie jou optree, met loog sal ek jou lood deur tot silwer suiwer. Al jou afsaksel afskei. Ek sal jou regerings weer maak, soos hulle vroeër was. En jou leiders, soos in die begin. Dan sal hulle jou weer noem, stad van geregtigheid, vertroue stad. Sion sal deur die oordeel vrygemaak word. Die wat hulle bekeer, die regverdige beslissing. Die oortreding sondig sal almal verpletter word. Wie die Here verraad, sal ten gronde gaan. Maar die afgodsdrome waarop julle begeertes gerig was, sal julle vertroue beskaam. En julle sal teleurgestel staan met die tuine wat julle bo my verkies het. Julle sal wees soos bome waarvan die blare verdroog het, soos tuine sonder water. Die sterke word 'n stuk lap en sy werk is die vol. Die twee sal saam brand sonder dat iemand die vuur blus. Moses het tot sover die skriflesing. Ek herhaal net weer vers 18. Kom tog, laat ons die saak met mekaar uitmaak, sê die Here. Al was julle skarlaak en rooi van sonde, julle sal wit word soos sneeu. Al was julle purperrooi, julle sal wit word soos wol.